Hallo julle, ek is Sportsie. Vandag gaan ek julle vertel van die fietsryers deur die Laventelland. En fietsryers is die lewe, hoe harder jy trap, hoe meer kry jy daar uit. En ek dink altyd vriendskappe word opgemaak deur eenvoudige dinge wat mense saam doen met mekaar. So ek hoop julle geniet dit baie om hierdie skildery in te kleur en dat dit vir julle baie vreugde bring. Please remember to like, share and subscribe to my YouTube channel. Kind regards, Sportsy.